Goeiemôre julle. Ek hoop dat dit goed gaan met julle. Ek het vanoggend spesiaal bietjie rustiger musiek opgesit. Ek weet van jou nie, maar hierdie week voel vir my net soos een gejaag van een plek na die ander plek toe. En as my so besig is, dan vergeet mens baie keer net om asem te haal. Net om bietjie rustig te raak. En vanoggend is daar 'n eenvoudige tekstgedeelte wat ek saam met jou wil lees, wat ek hoop regtig jou gaan krag gee, ek wil die woord bekragtig gebruik maak, vir jou sal bemoedig en wat jou weer sal laat sterk staan. So ek is opgewonde om saam met jou 'n bietjie 'n rustiger atmosfeer te skep vanoggend en in so 'n mate ook die Here te beleef vanoggend. Joanita, ek sien julle is hier so, baie welkom vir jou. Koos, baie welkom. Jolandi, Lee, Hanekies, lekker om vir jou te sien. Henry, Vanessa, lekker om vir julle hier te hê. Emmy, Cathy, Felicity, Elsaby, baie welkom. En Veronica en Veronica en Elsie, so lekker om julle vanoggend almal hier te hê. En almal wat agter die skerms aangeskakel is, baie welkom vir julle ook. En as julle later hier is, baie welkom vir julle ook. So Jesus kry die disippels by mekaar en sê dit is Paasfees, dit is die fees van die ongesuurde broodjies wat hulle moet regkry en hy stuur toe disippels vra toe vir hom wat moet hulle alles regkry vir hierdie fees. Hy stuur toe twee disippels om 'n boevertrek te gaan regkry, maar hy sê vir hulle ook as hulle aankom sal die boevertrek reg wees. En so gebeur dit dat die disippels vooruit hardloop en die tafel voorberei en reg kry en teen die aand toe hulle aankom met al 12 die disippels sit hulle om die tafel en hulle kuier saam en hê 'n heerlike atmosfeer. Dis nou interpretasie according to François, né? So hulle sit lekker by die tafel en kuier en praat en dan sê Jesus wanneer hy saam eet, dan sê hy, hier is iemand wat my gaan verraai, hier is iemand wat my gaan seermaak, hier is iemand wat dit gaan doen, en almal is geskok, en kan het nie glo wat hy sê nie, en dan is die hele verduideliking wat Jesus van daar af gebruik, en te sê, maar is een wat saam sy hand, saam jy gaan insteek, en dan ken ons die hele story, wat al gebeur het, en terwyl hulle so eet, dan gebruik Jesus die woorde, in Markus 14, jy kan eintlik die hele hoofstuk gaan lees, sê hy, toe neem hy beker, en nadat hy die dankgebed uitgespreek het, geer het vir hulle en hulle het allemaal daaruit gedrink. Hy sê vir hulle, dis my bloed, die bloed waardeur die verbond beseel word en wat vir baie mense vergiet word. Dit verseker ek julle, ek sal nie weer wyn drink nie, tot op daardie dag, wanneer ek die nuwe wyn in die koninkryk van God sal drink. Nou die gedeelte net voor hierdie, in vers, ek gaan nou vir jou, ek dink vers 19, sê hy maar, hy vat toe die brood, en hy breek dit, en wanneer hy het breek, sê maar, hierdie is my lichaam, hierdie is my lichaam wat vir jou gebreek word, en nadat hy dit gesê het, vat hy die beker en hy bid daaroor, en hy sê maar, hierdie is my bloed, en hier het ons die perfekte voorbeeld van die nagmaal wat ingestel het, en wanneer Jesus hierdie doen, dan sê hy, die bloed wat gevloei het, dan verwys dit na alle offergawes wat al ooit gemaak is, neem hy op hom, en hy sê maar, ek is die een, wat die laaste bloed sal laat vloei, en ek verseel 'n nuwe verbond met jou, en het beteken so dat ons verby hierdie kyk, ons kyk verby hierdie, Jesus sê ook dat hy vir ons gaan wag, en amper asof hy sê, hy gaan weer fees vier, wanneer ons by hom is, hy wag vir ons, hy gaan nie weer wyn drink, voordat ons nie by hom is nie, hy gaan nie weer fees vier, wanneer, as ons nie by hom is nie, en, so in my gejaagde week, dan vergeet mys hierdie goed, en, ek het nodig gehad, om hierdie vanoggend net weer te hoor, dat Jesus, een nieuwe verbond, met my en jou kom sluit het, so na die kruis, so na alles wat gebeur het, al die
hoë vlakke van energie wat ons laas week beleef het en hierdie naweek, is hierdie net weer vir my goeie herinnering vanoggend. Te weet dat God, Jesus Christus, gestuur het om een nieuwe verbond met ons te sluit. Nou, die vraag wat ek wil vra vanoggend, en is iets wat ek saam met jou net sommer wil bid, maar het hierdie verbond al plaasgevind in jou lewe? Of is daar nog iets van een eie vermoë, iets van een vermoë van ek probeer nog, ek gaan nog een keer probeer, ek gaan nog nie vir Jesus vra nie, ek wil nog een keer probeer. Ek wil jy my vanoggend hoor dat die verbond vir jou gesluit is, met jou gesluit is, dat sy bloed vir jou gevloei, sy liggaam vir jou gebreek is, en dat ons hierdie kan neem, en dat ons eie maak, en ons kan dit ter harte neem. Ek wil sommer net saam met jou rustig raak vanoggend, en ek gaan een bietjie rustige achtergrondmusiek aansit vanoggend, en ek wil net vir jou vanoggend innooi, en daar waar jy is, daar waar jy voel, jy nog uit jou eie vermoeheid probeer, daar waar jy voel, ek probeer nog te hard, daar waar hierdie gedagte nog nie posgevat het, dat Jesus in my plek gekom het, alle skuld, alle verlede op hom geneem het. Miskien is ons een plek in jou lewe. Miskien sit jy vanoggend en sê, Frans, maar ek het al hierdie ten volle my eie gemaak. Dan wil ek vir jou vanoggend ook uitnooi om te sê, maar kom ons wees hierdie oomblik net dankbaar. Kom ons wees dankbaar vir dit wat hy gedoen het. So as jy vanoggend gebed nodig het, wil ek vir jou uitnooi om in die kommentaar vir ons te wys. Of net een like te gee, dan wil ek in die volgende minuut of twee, wil ek net saam met jou bid vanoggend, dat in hierdie haastigheid en in hierdie rondgehardloop, dat hierdie verbond net weer opnuut in ons lewe sal posvat, net weer 'n nuwe bewustheid. So as jy vanoggend gebed nodig het, wil ek net saam met jou bid, en net bid dat die Here jy sal kom bless vanoggend met 'n bonatuurlike teenwoordigheid. Dankie vir die likes, ek sien hulle. Ek wil jou vanoggend net aanmoedig om hierdie reël te maak in jou eie lewe. Sê in die kommentaar so dop hou, en saam met jou sommer net bid. So kom ons daar waar jy is, wil jy sommer jou oog toemaak, en sommer net sommer bid, dit oor jou eie lewe. So, kom ons bid saam, dankie vir al die likes, ek sien, hulle kom in. So, Heer Jesus, vanoggend het ek nodig om net rustig te raak in u teenwoordigheid en te weet dat u sorg en dat u voorsien. Here, met al die goed wat in ons land aan die gang is, en ons wêreld aan die gang is, en ons werke en 'n klomp goeders, Here, dan voor ons oë uitfees, daarin te gejaag en rondhardloop van een plek na 'n ander plek toe. En daarom vanoggend beleef ek net 'n energie in hierdie stilte en rustigheid wees. Jy het nou so baie goed wat ons oor die nagmaal kan sê, Here, maar vanoggend die belofte dat jy nie weer fees gaan vier voordat ons hier by jou is, Here. Die verbond wat gesluit is. Dankie daarvoor, Here. Dankie, Here Jesus, vir die bloed wat gevloei het. Dankie, Here Jesus, vir die liggaam wat gebreek is. Here, dan weet ek, daar is plek in ons lewe wat ons nog nie hierdie ons eie gemaak het nie, nog nie dit reël gemaak het nie. En Heilige Gees, ek bid dat hierdie verbond vir ons realiteit sal word. Ons wil nie meer uit ons eie vermoë uit offers bring, uit ons eie vermoë uit alles probeer regmaak nie, Here Jesus. Ons wil kom oorgee, en ek wil jou kom uitnooi vanoggend om net te kom oorgee. Ek wil net saam met net kom oorgee, dit wat tans jou pla, dit wat dan is net tussen jou en God. Kom staan.
Dankie vir die likes wat inkom. Gerard, Felicity, Kathy, ek sien dit wat inkom. Ons bid vir hulle, Heer Jesus. Ons bid vir die likes wat inkom. Ons sien ouens wat net vanoggend wil kom sê, kom neem oor, Heer Jesus. Ons gee oor aan U. Heer, ons is ook dankbaar. Dankbaar vir elke druppel bloed, elke offer wat U op U kom vat het, Heer. Ons bid vanoggend vir mense wat siek is, Heer Jesus. Mense wat vanoggend gebuk gaan onder pyn en lyding. Heer, ek glo dat U die volmaakte offer kom betaal het. Daarom bid ons ook in hierdie oomblik nou, Heer Jesus, dat U die mense sal kom aanraak. Ons geliefdes sal kom aanraak. Wat hierdie moeilike tyd gaan. Dankie dat U hulle nie alleen los nie, dat U by hulle is, dat die hand van die genesing oor hulle is. Ja, Heer Jesus, ons bid vir genesing, Heer. Dankie, Heer Jesus, dat Jesaja 53 sê dat U liggaam deurboor is vir ons, sodat ons genesing kan beleef, Heer Jesus. Vir ons siekte het U gesterf, Heer Jesus, en daarom kom bely ons dit, Heer Jesus. Ons bid U bloed af, Heer Jesus. Dankie, Heer Jesus, dat ons kan sê dat dit U die prys vir hulle kom betaal het. Ons is lief vir U, Here Jesus. Amen. Amen. Julle, dankie dat ons saam kon gebid het. Vir my was hierdie net baie nodig gewees. Vanoggend om net 'n bietjie anders saam met julle te wees. Mag julle donderdag baie lekker wees. Mag dit met julle goed gaan vanoggend. En mag julle weet dat die volmaakte offer vir elkeen van ons betaal is. Daar gaan nie weer so offer kom nie. Dit is klaar, dit is verby, dit is lestaai, dit is volbring. Mag dit met julle goed gaan, ons sien weer vir julle môre oggend, so op 'n Vrydag, Lea verjaar Saterdag, en intussen is daar 'n klomp dinge wat in plek moet kom, hier is 'n klomp dinge wat gebeur. Mag dit goed gaan, ons sien vir julle weer, vrede vir julle, bye bye.